Goedemiddag en welkom bij Interview Sport. Ik sta natuurlijk hier met Salbras als winkaptein. Ons is op House of Pain, waar het waarlijk waar vreugde te wees om een Salbra te wees. Keppie zei voor mij, die game was opwindend. Als we tijd met jullie gedink het, ach man, is maar net ons kom maar net. Sê my, wat betekent hierdie wen vir julle? Als je met 3 land het baie vir ons niks met die club te werk en dit betekent baie vir ons want ik kan met ook twee jaar toe zeggen spelen toe as afstelling van die coach. Yes. Ons het so gewen het ons media spelers by ons steeds dat daar meer partners by. Maar die jaar het ons kom vat en dit sou weet brak aan die maklik wees hier. Hulle gaan kom vir ons vir die beker. Sê my Keppie, dis nou al julle derde jaar wat julle die kap vat. Hoe voel het vir jou as 'n Salbra speler en 'n kaptein? Het voel baie goed vir my want pas 'n kaptein is baie iets goed groot. Want om leiding te vat is nie maklik in die veld maar net game control is nie maklik. Maar ik werk dag bij dag aan het om de span goed te leiden en een goede discipline te krijgen. Sê my, hoe sien jy uit na volgende jaar se derby weer? Hulle call dit mos nou 'n derby deesdae, hè? Als in wat afval in de school af, ja, is vast. Yes. Ik hoop dat het gaan goed is volgende jaar voor die man. Ik zal die man ondersteunen met die bal aan dit of ik zal aanspelen. Of ik zal hem moesten bij wezen met het ondersteunen. Maar ik weet die mannen gaan nou die dingen lopen. Ik voel dat we het verloren. Ja, nee, dat is natuurlijk zo. Salbra is natuurlijk die derby vandaag weer gewen. Dat is 3 jaar in 'n ry wat hulle omvat. En hy sê natuurlijk, hy gaan nie homspan afstaan nie volgende jaar. As hy weer die manne hier is, hulle weer ondersteun. En hulle sien uit na volgende jaar om hierdie kap weer te vang. Hier van Mei af en weer April. Ons is uit die interviews voor.